so ons gaan nou van gewig verloor na geld verloor. Al die pad Londen toe, baie mense weet nou van die Mirror Trading International groep met hulle die Bitcoin reus wat hier met miljarde verdwyn het. En dan gesels ons met die Recovery Action Group, Chris Kriel, daar in Londen. Chris, goeiemôre. Môre, dankie vir die geleentheid. Dis nee, dankie vir jou tyd ook so. Ek weet nie, ek dink as julle nou voor of agter ons nou vanoggend, is 'n bietjie vroeg al nog by jou. Dis baie vroeg hier. Die kop is nog nie eers warm genoeg nie. Ja, hoorie, Chris, kom ons begin net eers by jou. Baie interessante agtergrond. Gee ons net oor jouself agtergrond. Weet hoe lank jy in Londen, wat jy in Suid-Afrika gedoen het en dan gaan ons bietjie meer uitvind. Ons het baie tyd om oor hierdie Mirror Trading International te gesels, maar is so 'n bietjie agtergrond van jouself. Ja, ek is maar in die Vrystaat gebore, daar in die Drakensberge. Ons is maar families uit daai wêreld uit en ek het daar groot geword en toe later is ons Rhodesia toe. En toe het ek weer terug Suid-Afrika toe gegaan. So redelik baie deur baie dinge daar gegaan. Ek was myn ingenieurswese vir Anglo gewerk, skagsinker gewees en toe kon myn konsultasiewerk gedoen en toe op 'n stadium Engeland toe gekom in 1998. So ek is nou al 2 jaar hierso en ek bedryf my eie besighede. Dis maar wat ek is. Waar in die Vrystaat? Ek is minstens skierig oor die Drakensberge. Kestelswereld. Ja, Korshoek was ons plaas gewees. Ons is uitgekoop toe Besoete Kwakwa verder uitgebrei het. Jy weet toe hulle daai gronde beskikbaar gestel het en so aan. So dit was maar daai wêreld daar onder die Drakensberge en Besoete Kwakwa se fontein was op ons plaas gewees. So die water wat Besoete Kwakwa daai tyd voorsien het van ons plaas af gekom uit die berg uit. Dis ongelooflik. Hoorie Chris, nou weet hierdie Mirror Trading, ek het nie daarvan geweet nie. In Desember ewe skielik, weet hoe die man nou verdwyn en mense begin soek. Hoe het jy betrokke geraak of wat weet die link tussen Recovery Action Group en aan Mirror Trading en dan ook vir mense agtergrond wat het presies hier gebeur met Mirror Trading? Die ding was maar gewees soos enige van hierdie skemas is die mense het dit was geskree op die basis dat dat hulle mense betrek op wat hulle noem 'n trading platform deur jou vriende en so aan. So hulle bring jou in, jou vriende as hulle jou inbring kry 10% van jou geld wat jy opsit op die platform en dan so kry jy ook 'n geleentheid om ander mense in te bring. So dit was maar 'n tipe piramide, dis 'n tipe piramide skema. En hulle het gesê hulle doen trading en gesê jy maak werk met Bitcoin. Nou die probleem is dat Bitcoin nie gereguleer word op hierdie stadium van die wedstryd nie. En daar is 'n legio van hierdie tipe organisasies reeds aan die gang. Maar hulle is nie, hulle staan onder geen regulasie nie, want Bitcoin tot dusver was gesien as 'n bate en nie as 'n finansiële instrument nie. Maar daai hele situasie is nou besig om te verander. Toe kon baie mense inklim en nie gereguleerde prosesse begin nie. En MTI het seker is een van die leiers en van hulle af is daar ontsettend baie, ek weet van omtrent 22 organisasies wat dieselfde tipe amper die vrotmelk van Nieuwoud se skema gebruik, amper soos 'n Ponzi, maar dis meer 'n piramide wat hulle vorm. En dan sê hulle vir jou nee, maar ons doen hierdie trading. En dan aan die einde van die dag as jy nou daarby uitkom en jy ondersoek die ding, soos ons nou werklik in die agtergrond kan ingaan nadat die FSCA in Suid-Afrika gaan kyk het, is daar geen trading platform nie. Daar's nie 'n enkele trading platform wat hulle na kan verwys nie. En die probleem is dat omdat hulle nie trade nie, gebruik hulle van die bates en hulle gebruik die bates om ander mense uit te betaal en dan as aan die einde van die dag as hulle nou die bates as die mense nou skielik sê maar ons wil ons bates terug hê, dan is daar nie genoeg bates in die maatskappy om die assets of die asset value te onderhou nie en dan val die hele ding uitmekaar uit. En dit is maar wat met hierdie skemas gebeur. Ongelukkig gaan hulle nou regtig begin omval soos dominos en daar's nou baie ondersoeke hoe dit
gaan gereguleer word en die type goed. En die financiële structuur in Amerika en in India en in sekere andere plekken, maar specifiek die twee plekken, India en Amerika, gaan dit nou als een bankinstrument beginnen gebruik, die Bitcoin. En die oomblik is dit nou beginnen gebeur, gaan daar nou met regulatie kom. En omdat al hierdie groot instanties nou die ding beginnen ondersoek, is daar nou natuurlijk, kan hierdie ouens, kan nie die, hulle het nie getraaid nie, so daar was geen bou in die bates nie, daar was net a depletion of assets, ek weet nie mooi om dit in Afrikaans te stel nie. En hoe het ek betrokken geraak, baie makkelijk, ek het na die ding gekyk, dit het baie goed gelyk, een van my goeie vriende, wat ek beskou as een van my broers, het na my toe gekom en vir my gesê, hoorie, so hierdie is baie oulik, ek traai al baie lang, so ek het kyk na hulle syfers en goed en ondersoeke ingestel, maar ek was baie ongemaklik oor die feit dat ek nie kon regulasie kry agter die ding nie. Maar toe het ek so 'n bietjie pennies geïnvesteer om te kyk hoe dit gaan en hoe dit gaan werk, want dit lyk baie belovend. En ek was gelukkig nog op daai stadium waar ek besig was met my ondersoeke en op die platform te wees. Toe die ding uit mekaar uitval. Toe die ding toe nou uit mekaar uitval. Gaan jy gou daar stop, ons sal hom optel nou, ek het nog baie vrae, so ons gesels met jou net so na die 7 uur nuus verder, so bly daar in die koue Londen net, ons praat nou verder. So jy kan daar ingeskakel bly vir jou 7 uur nuus weer en verkeer en dan gesels ons verder. As jy net ingeskakel het, ons gesels al die para uit Londen met Chris Kriel en hy is die stichter van Recovery Action Group en dit is nou na aanleiding van Mirror Trading International wat een Bitcoin race was en hier is miljarde rande weg. So Chris, welkom terug. Dankie. Ons wil met so optel, jy het net van achtergrond vinnig vertel, jy het dan so bietjie begin kyk, maar nie groot bedra nie en dan net so jou ondervinding waar jy ook begin achterkom het, hier is probleme. Ja, om die 23 december het ons agtergekom, daar is een hofaksie aan die gang vir die liquidatie. Ons was toen nie seker as een groep mense wat toen nou die ding bespreek, of daai nie liquidatie gedryf word deur MTI self nie. En ons wou seker maak dat dit nie so sal gebeur nie, want as jy sulke type liquidaties kry, dan gaan die belegger benadeel word. Toe het ons applikasie naar die hof toe gestuur en daar met die mense gepraat en gevra vir, om dit te stop totdat ons kan vast bepaal wat is die beste, wat sal die beste wees vir die beleggers. Toe die hof ingestem om dit te doen, saam met die advokate en prokureurs wat daar was, en ons het toe agtergekom, nee, maar dit was 'n werklike applikasie van beleggers wat voorgelê is. Ons het toe gekyk daarna en die beste sou wees dat die belegging in die hande van 'n liquidateur kom. En toe het ons 'n brief geskryf na die hof toe en saam met die advokate en prokureurs die liquidatie geondersteun en daaruit is reg gebore. Mense vra ons wie verteenwoordig ons wel. Ons is allemaal beleggers en baie van die mense wat by ons aansluit is leiers wat gedink het hulle werk met iets wat werklik is. En ek dink dis die belangrikste ding om te onthou. Daar is verskrikkelijk baie mense wat geglo het, hierdie ding is 'n baie goeie ding, en hulle het baie van hulle families daar betrokken gehad. Ons weet natuurlijk dat, toe die hele ding bars, is daar baie turkies wat tot niet gegaan het, want die families het met mekaar beklei, maar dit is nie nodig nie, ek meen, allemaal het maar die beste gedoen wat hulle kon, ek denk, mense moet dit van daai oogpunt afsien. Ek wil nog twee goed ook bespreek, vooral hoe moeilik het is om hierdie geld, ek sê dit geld in aanhalingsteken, want dit is nie net geld wat jy soos in een bank ingeskuif het nie, om het op te spoor, maar kom ons praat net so vinnig oor die mense achter dit, jy weet, Johan Steinberg is nou verdwijn, maar jy weet, so op die webblad gaan, as jy nou kyk na Clayton Marks en dan ook, jy weet, en Sherry Marx, wat sy is om een ander van ook gehad, jy weet, hy is een bykie al van die achtergrond, maar ek is op een webblad, en ek weet nie hoe waar is het nie, maar wat wees is dat hierdie ouwens uitbetalings gekry het, jy weet, en as jy kyk na die kluit, en praat jy van 288 miljoen rand, en ja, en self maar 64 miljoen, so, maar hierdie die gezichte achter die ding, en nou is hy oorsee, denk jy, gaan hulle om opspoor, hoe moeilik is dit om hierdie ouwens verantwoordelik te hou? Ek dink, op hierdie stadium van die wedstrijd praat ons met die owerhede ook om tabs te hou. Onthou, daar's twee aksies. Mens moet dit altyd verstaan. Hier is twee aksies aan die gang. Die een aksie is die polisie aksie, is die kriminele aksie. En die ander aksie is die siviele aksie.
Nou, die politie gaan nie die geld terugkrijgen. Nie. Hulle gaan mekaar ondersteunen. Maar die politie is daar om die perpetrators, die criminelen vast te vatten. Dis hulle werk. Ja, als daar geld is wat hulle kan optel en so, dan sal hulle. En hulle sal help met die onderzoek vir die civiele actie. So, een mens moet altijd onthou, daar is hierdie twee acties. As hierdie twee acties nie al twee in werking is nie, is hulle nie, hulle moet met mekaar praat en hulle moet saamloop. So die liquidateur wat aangestel word, wat nog moet aangestel word, en die politie moet saamwerk om hierdie ding tot de slotsom te bring. Dis baie, baie belangrijk. Die andere ding ook is, daar is nie, sover ek weet, en ons praat met die mens, daar is die bewys dat hy die land uit is nie. Hmm. Of hulle het hom nog nie vast, ons het nog nie vaste bewys waar hy is nie. Daar is baie, hy is in Brazilië, hy het, maar daar is nie bewys nie, ons het nog, dit nog nie gesien nie. En die vraag wat ek altijd vir mense vraag is, hoor eens, as jy nou vir Johan kry in Brazilië, hoe gaat jy hom terugkry en hoe gaan jy hom kry om die ding uit te sorteer? Die ding moet dier die civiele actie en die hofsaake uitgesorteer word. Die uitbetalings aan al die ander mense, en dit sluit al die ander mense in ongelukkig, allemaal wat daarbij betrokken is, is deel van die uitbetalings. Want als daar geen trading was nie, dan is dit absoluut een piramideskema. En dit is die ding wat op hierdie stadium te bevraagteken is en wat die onderzoeke nog moet vat. Nou, jou derde vraag was, hoe makkelijk is het om hierdie goed te spoor? Daar is voetspore, is elektronische voetspore. Dit, die FBI en ander mense is al reeds betrokken daarbij. En daar is nou al van die mense binnen in ons eie groep wat Bitcoin gehad het, wat trading accounts gehad het, en daar is flags op hulle rekeninge alreeds. So, jy kan dink, die Bitcoin wallets, wat die mense beheer oor het, sal daar alreeds flags op wees. En dat is elektronisch. Hy het een elektronische voetspoor. Jy kan een sekere, daar is maniere om dit skoon te maak, maar aan die einde van die dag, as die Bitcoin eerst een flag op het, die Bitcoin wallet een flag op het, dan sal die rest van die wereld dit nie meer raak nie. Dit begin, jy weet hoe nouer die ding vastgetrek word, hoe makkelijker. En jou ander vraag was, hoe makkelijk is het om dit terug te kry? Daar is baie maniere wat die mense wat ons mee saamwerk, vooral advokaat Hendrik van Staden, advokaat Toby Benadi, advokaat Woon Victor, die mense is absolute experts op hierdie, en dis hoekom ons met hulle saamwerk. Hulle het na ons toe gekom en gesê, hoorie, so ons ken hierdie stories, ons het met hulle gepraat, hulle het agtergrond van vorige skemas, wat hulle al reeds groot bedrag vastgelê het vir die mense. So, ek sê vir allemaal, daar is net een ding, ons as investors, stel nie belang, ons gaan die kriminele saak opvolg en die ding is om dit te koordineer. Dit help nie, jy bly soos ek in Kestel gebly het en gaan daar na die lokale polisieman toe en sê vir hom, hoorie so, ek wil een saak maak. Daai is een USA rol. As jy eerst met hom begin praat oor Bitcoin, hy verstaan dit nie. Dis nie sy werk nie. Dis nie sy departement nie. So ons het nou navraag uitgesit na die polisie toe, om vir hulle te sê, kom na ons, sê vir ons wie en waarna toe ons al hierdie kriminele saak moet kanaliseer. En die oomblik as die meester van die Hooggeregshof in Kaapstad die liquidateur aangestel het, dan sal ons al die navraag na die liquidateur toe kanaliseer vir die civiele saak. En so sal die ding dan makkeliker uitgesorteer word. Dit help nie allemaal spring op en af en doen hulle eie ding nie, want aan die einde van die dag gaan ons net inlichting verloor en dit gaan frustreer. Dit gaan allemaal net frustreer. Verseker. En dan net so, laaste Chris, hoe gaan mense, waar kan julle kontak, weet, want julle wil regtig die mense help, wat is die makkelijkste? Na julle website? Die makkelijkste, ja, ons website is Get a Quid, dit is nou Engels, dit was een naam wat ek geregistreer het in 2008 en ek besit hom al vir jare, ek het hom nie gebruik nie. En toe hierdie ding so skielik dit slaan, toe dink ek, dis nou nie die rechte tyd om hierdie website te bou. Dis Get a Quid, getaquid.com. En die reg is daar op en ons sal vanavond doen ons weer een webinar om bykie vir die mense op datum te bring. En ook vir hulle te vertel
En dit is nou baie belangrik ook, Finalmente Global, sy liquidatie applicatie is reeds in die hof gesit op die 8e januari. En dit is ook nuus wat eintlik nog nie uit in die buite is nie. Die applikante is, daar is verskeie applikante wat reeds vir Finalmente ook wil omgooi wat deel van die MTI groep was. So die applikatie ook, dis vars nuus daai wat ek nou vir jou ook vanmôre gee. Ja, ons die prokureurs wat ons mee, ja, die prokureurs wat ons mee saamwerk, ek sit met kopieë van die hofdokumente al reeds, dis reeds in die hof en dit sal môre verhoor word. Jy het so vinnig van Adrian Nieuwoud gepraat, ek is bly hy het by Cubus gehou en nie Cuber ontdek nie, want dan sal hy ook ons geld gevat het. Oor die baie dankie Chris Sterkte en hopelik kom ook die mense en kan julle dan ietsie vir hulle probeer terugkry. Geniet Londen. Ja, dankie hoor, baie dankie. Terug. Bye bye. En dit was Chris Kriel van Recovery Action Group. So, ja, soek hulle maar, as jy al jou geldjie verloor het. Kom ons gaan groen.